Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiedag en baie welkom bij Nuuspot. Ek het vir Dirk Herman van Solidariteit bij mij ons gesels. Eskom, dis die saak wat deesdae in die nuus, pal in die nuus is, en vooral nou na NERSA se aankondiging of toegewing dat Eskom 18,65% verhoging in tariewe aan ons kan gee, maar te midde van dit sit ons in waterval van fases beurtkrag tot fase 6 en die dreigement is daar dat ons by fase 8 kan uitkom. Nou lees ek vanoggend op Dirk Herman se Facebook en ek haal net gou die volgende aan. Hy sê volgens ons lede in Eskom is die stelsel onder druk, maar die risiko vir fase 8 is steeds klein as daar nie iets onvoorsiens gebeur nie. Die risiko vir 'n totale ineenstorting is vir nou byna weglaatbaar. As alles volgens plan verloop, behoort extra kapasiteit aan die begin van die week teruggekry te word, wat afbestuur van fases kan beteken. Maar die volgende 6 maanden gaan wel baie moeilik wees. Nou Dirk, dit is dalk die kern van hierdie hele vraag, want allemaal het dit op hulle lippe. Is ons nou op die punt van algehele stuk donkerte rondom ons? Jy sê nee, maar jy het binne inligting daaroor. Ja, Isak, ons het lede wat baie nou in Eskom werk, ons het 6000 lede in Eskom, so ons kry goeie inligting. Ek is nie naïef oor Eskom nie, ek is baie eerlik en ons kan nou baie eerlik ook sê wat die situasie met Eskom is en wat moet gebeur. Maar ons moet ook met die werklikheid omgaan. Dit help nie om die slegte situasie nog slegter te maak deur feite deur te gee wat nie korrek is. Dit is nie korrek dat ons op die punt van 'n ineenstorting is nie, dit word baie goed gereguleer, en die ineenstortingsdreigement is nie down daar nie. Ek sê het ook, dit is vir nou nie daar nie, ons kan kyk in die toekomst, daar kan enig iets totaal onvoorsiens gebeur, en dan praat ons weer. Maar die werklikheid op hierdie stadium, ten minste vir die medium termijn, is dit weglaatbaar klein. So dit beteken dus dat ons hoef nie daaroor bekommerd te wees, ons het baie, baie ander dinge waaroor ons bekommerd moet wees rondom Eskom, oor dit hoef ons nie bekommerd te wees nie. Die spesifieke inskrywing waarna jy verwys het ek maandagoggend gedoen, toe was ons nog op fase 6 gewees en ek het toe daar 'n aanduiding gegee, want daar was toe 'n baie groot bekommer oor die naweek, dat ons gaan beweeg na fase 8 toe, toe het ek daar ook gesê nee, vir nou is fase 8 se kanse baie klein en ons gaan waarskynlik hierdie week eerder beweeg na laar fases toe wat toe tereg gebeur het. So dit beteken dus dat ons is nou op laar fases, ons is nou op fase 8 en die risiko vir fase 8 is nou op die oomblik nog relatief klein. Die risiko vir die totale ineenstorting is regtig op die oomblik byna weglaatbaar. Maar ons moet baie, baie bekommerd wees oor Eskom en wat in die volgende 6, 8 na 'n jaar toe gaan gebeur. Dirk, ek het die laaste tyd nogal onder die indruk gekom daarvan dat die instandhouding by Eskom nie so seer die enigste probleem is wat die voorsiening van krag beïnvloed nie. Maar die betrokkenheid van georganiseerde misdaad en veral na die voorval met André de Ruyter, die dreigement teen Jan, en ook die feit dat van die senior personeel koelvaste baadjies moet dra soms in dreigement te kry. Word dit ook in ag geneem wanneer ons sê, ons hoef nie te vrees vir algehele donkerte nie? Vir nou word dit ook in ag geneem, onthou dit is iets wat al lang bestaan, so ek neem dit in ag as ek sê, dat ons hoef nie nou onmiddellik bekommer te wees dat daar 'n ineenstorting is. Ek neem dit in ag. Die groot veranderlike wat ek ongelukkig nie in ag kan neem nie, is letterlik sabotasie. So daar mag vorms van sabotasie wees. 'N sabotasie voorval
kan ons baie makkelijk na een fase 8 toe druk. So daar is ongelukkig altijd een risico van boewe wat saboteer. En dit is letterlijk so dat boewe letterlijk Eskom saboteer vir twee redes. Die ene rede is ontwrigting met politieke redes daarachter. En die tweede rede is maar net eenvoudig dat boewe ontwrig of saboteer om breke te veroorsaak sodat het herstel kan word deur kontrakteurs wat deel is van die korrupte netwerk. En dit is werkelijk so. So ons is baie, baie bekommerd nog steeds oor systemische korruptie in Eskom. Ek praat van systemisch, omdat het eindelijk op alle vlakke is. Kijk, vir 'n korrupte stelsel om werkelijk te kan werk, moet het systemisch wees. So mense moet rechtig ingekoppel wees daarin. En dit is een systemische korruptie en netwerk wat oor een baie, baie lang tydperk gevestig is in Eskom. Die voorval met André de Ruyter is een lig wat daarop geval het. Want André de Ruyter en Jan Oberholzer, ek noem hulle hedendaagse helde, en ek dink regtig ons moet hulle op een stadium vereer, en wat hulle gedoen het, is hulle het op die suurstofpyplyne van die korruptes begin staan. So hulle het nuwe materiaal in plek gekom, om gesit om kontrakte te evalueer, hulle het ondersoek eenhede daar gestel, hulle het begin met vervolgings, ek meen net in November was daar drie verskillende vervolgings gewees, strafrechtelike vervolgings, teen kontrakteurs spesifiek en Eskom werknemers wat hulle skuldig gemaak het aan korrupte aktiwiteite. So die wêreld het regtig begin warm raak vir hierdie korrupte netwerke en het is in die belang van die korrupte netwerke om ontslaa te raak van die De Ruyters en die Jan Oberholzers van die wêreld. Wat is daar wat vir ons gewone mense wat nie weet hoe werk Eskom nie, wat die hele tyd gebombardeer word met kragonderbrekings en die daaglikse gang van ons lewe wat onderbreek word. Wat is daar wat vir ons hoop kan gee? Wat sê, okay, ons kan 'n bietjie rustiger agteroor sit en asemhaal. Isak, ons kan nie rustiger agteroor sit nie. Dan sal ek ook nie eerlik wees nie. Die Eskom situasie is baie, baie ernstig, en wat ook in die volgende ruk gaan gebeur is, dan moet ongelukkig sekere van die kragstasies uit werking gestel word, en dit beteken daar gaan verdere druk op die stelsel geplaas word. So dit is so dat ons het op die oomblik groot probleme met instandhouding, wat dan beteken dat sekere eenhede uit die stelsel gehaal word, en dit is precies waarmee ons nou op die oomblik sit, en dit is ook om ons so onder ongelooflike druk is van die eenhede, word weer teruggebring, so binnen enkele maande, dan behoor daar wel een bietjie verligting te wees, maar die feit van die saak is, dan moet kragstasies uit diens gestel word in die volgende 10 jaar omtrent, die grote presentasie van steenkool gaan uit die stelsel uitgehaal moet word. En so dit beteken, dit is iets waar ons bekommerd is. In die volgende 6 maande tot 'n jaar, is daar ongelooflike druk op die stelsel, en ons is maar bekommerd daaroor. Die goeie nuus is, en die hoop gedeelte lê daarin, dat daar op die oomblik ongelooflike nuwe tegnologiese ontwikkelings is, rondom die opwekking van energie teen bekostigbare pryse. So dit beteken dus dat ons gaan baie vinnig en is dwars oor die wêreld so 'n toetrede sien van privaat kragopwekkers wat gaan begin instaan vir die tekorte wat die staatsinstelling daar stel. Ons moet nugter wees, ons gaan altyd 'n Eskom deel van ons energie mengsel hê. Ons gaan nie sommer hê dat ons heeltemal ontslaa kan raak van die staat nie. Ek weet ons is ons alself mense, maar daar is sekere goeders wat die staat deel van die mengsel gaan wees. Maar ons energie mengsel moet verander. En verkieslik moet die staats bydra tot die energie mengsel minder raak en dan verkieslik eintlik minder as die helfte. En ons voorsien dat dit wel moontlik is. So die hoop lê daarin dat daar ongelooflike tegnologiese ontwikkeling is en dat daar ondernemers is wat regtig staan en wag om dit op te neem. So wat moet nou gebeur? Ons moet verskriklik druk plaas uit die aard van die saak om Eskom te stabiliseer. Ons het nog lank minstens 'n basiese werkende Eskom nodig. So ons moet alles moontlik doen. Daar moet ons vaardighede inbring. Hulle het 'n groot tekort aan tegniese vaardighede. Ons moet korrupsie eenvoudig uitwis en dan moet ons seker maak ook
wat Eskom betreft, dat ons beperkende statutaire bepaling, soos bijvoorbeeld swart bemagtiging, ons moet het verwyder kry. Swart bemagtiging kos Eskom tussen 12 en 14 miljard rand per jaar. As ons swart bemagtiging sou stop, dis die premie wat betaal, as ons swart bemagtiging sou stop, dan was hierdie NERSA verhoging nie nodig nie. Wat ek en jy dus doen, is ons subsidieer op die oomblik een paar ryk elite sakke, wat in elk geval die meeste van die transacties is corrupte transacties onder die dekmantel van swart bemagtiging, en ons subsidieer dit met een NERSA verhoging. So dit moet gebeur. En dan laastens moet ons skuld invorderings verbeter, ons kan eenvoudig nie aanhou om skuld af te skryf. As die skuld, as 50% van die skuld ingevorder word, van wat op die oomblik geskuld word, weet jy, Isak, dan had ek vir jou baie goeie nuus, dan gaan ons ons Eskom tariewe kan verlaag. Met die swart bemagtiging kan ons die tarief uitwis, by die invorderings van skuld kan ons het verlaag. So dit beteken aan die Eskom kant is dit wat moet gebeur. En dit is politieke druk wat moet plaasvind. En dit moet ons aanhou doen. En die regering kry naderhand die kans, en ek sal nou bietjie iets daar oor sê, maar hulle moet naderhand toegeen. Die tweede ding wat moet gebeur is, ons moet ongelooflik hard druk om elke liewe moontlike bottleneck uit te haal wat privaat opwekkers uit die stelsel hou. En dit is ons groot kopseer op hierdie stadium. Daar is 'n klomp beleidsaankondigings gemaak en beperkings is opgehef. En Ramaphosa het al die regte goed in die parlement gesê. Ek onthou op Ramaphosa se laaste parlementêre toespraak, het Connie Mulder, wat absolute kenner is van die energie, vir my 'n WhatsApp gestuur en sê, joh, as hierdie geïmplementeer word, is dit die einde van beerdkrag. Daar is een klein stukkie detail, dis nie geïmplementeer nie. Theoreties is dit toe die einde van beerdkrag. Prakties glad nie, prakties het dit vererger. En wat ons moet regkry, ons moet alle beperkings op privaat opwekkers uit die weggekry, ons moet terugvoertariewe, moet ons in plek kry, sodat jy op jou dak een stelsel kan hee, en dat jy kan het terugvoer in die netwerk teen 'n billike tarief. Dis alles moontlik, dit goed gebeur, kan alles regtig baie maklik gebeur, en ons met privaat opwekkers moet ons ook uit die belasting oogpunt verligting gee, sodat ons hulle op 'n groot skaal kan inkry, en daarmee sukkel ons. So, Isak, twee dinge dus. Die eerste ding is, Eskom gestabiliseer die dinge wat ek nou vir jou genoem het, moet alles gebeur. In die tweede plek, aan die privaat sektorkaart, moet ons die bottleneck opmaak, ons kan miskien nou 'n bietjie gesels, wat doen die burgerlike samelewing, en ons self ook om dit alles te doen, en wat se hoofsaak ons aanpak. Ons moet eenvoudig sorg dat ons op groot skaal nuwe kapasiteit inkry. As jy vir my sê wat is lig, dan sê ek, lig is dat daar sekere politieke goed is wat gedoen kan word wat onmiddellike verligting gee, maar die groter lig is hierdie ongelooflike tegnologiese ontploffing wat op die oomblik plaasvind. Ons gaan ander kant beerdkrag kom, daar gaan 'n baie groter privaat mengsel wees. Die vraag is net hoe lank en hoe lank gaan die staat weerstand daarteen bied. En dan is daar 'n belangrike vraag wat daarmee saam gaan, Dirk, is, kyk, ek en jy kan winkel toe gaan en ons kan 'n USB liggie gaan koop om vir ons tydelik lig te verskaf, en hier en daar 'n plan maak met 'n inverter om dalk 'n rekenaar in 'n yskas te laat loop tydens beerdkrag. Maar daar is klein en middelslag besighede wat nie noodwendig die begroting het om ten volle te kan funksioneer tydens hierdie lang periodes van beerdkrag nie. Dit slaan 'n verskriklike groot verlammende hou wat ek in my kop net kan bedink na jare in hierdie werk wat ek nou al doen. Ons gaan met groot probleme ander kant uitkom. Hoe maak ons met dit? Dit is 'n baie groot probleem, Isak, en daarom moet daar, ek kan nie verstaan dat daar nie 'n politieke dringendheid is nie, dit is asof daar nie 'n politieke wil is nie. Ach man, ek stap by ons slaghuis in, en ek sien die voorraad is my eina, jy weet, en ek het gewonder, weet ek jy, hoekom, wat gaan nou aan, is die ouse diens besig om te verswak, en so, maar die hy geet of my baie eenvoudige rede, hy sê, hy moet net aankoop wat hy verkoop, hy kan geen surplus aankoop nie, die risiko is te groot. Ek kan sien hy is onder druk, en so kan ek besigheid vir besigheid, besigheidjies is net eenvoudig net te klein
om bijvoorbeeld duur toerusting te koop om alternatieve kracht op te wek. En dit is die kopseer. En wat ons echter wel wil sien is, bijvoorbeeld ek bly in Pretoria en ek bly in Waverley, en ek sal graag wil sien dat daar in Waverley een ondernemer kom en sê dat luister, ek gaan Waverley van die netwerk afhaal, ek gaan die kragverskaffer om die hoek wees. En nieuwe technologie begin dit al hoe meer moontlik maak, dat een mens regtig dit kan doen, en dan soek ek een kragverskaffer wat Waverley sy kracht voorsien, en hy moet een terugvoertarief hee, en hy moet het commercieel suksesvol kan maak, en my slag is om die hoek, moet by Waverley sy kragverskaffer kracht kan verkoop. Dit is waarna toe mens kan beweeg, en dit is regtig wat moontlik is, op die medium en langer termijn, maar ons is net glad nie daar nie, en dan is jy heeltemaal reg, ons sit in een oorgangsstadium nou, dat mense ongelooflike pryse hiervoor betaal, en Isaac, ons kan kwaad wees daarvoor, ons kan baie kwaad wees daarvoor, want wat my woedend en woedend maak, die grootste rede hiervoor is die absolute korruptie, die plundering wat plaasgevind het in Eskom, en wat my nog kwaader maak, dit is alles onder edele motive van swart bemagtiging ingeverf. En wat gebeur het, is die swart elite wat met hulle dik sakke op die oomblik hier so buite rondloop en in baie mooi karre en in die rye en in die steeds bly, het gesteel. En die mense wat die swaarst kry, is die arme massa Suid-Afrikaners, waarvan ironies genoeg, baie van hulle swart Suid-Afrikaners is, wat eintlik veronderstel is om bevoordeel te word deur bemagtigingsinisiatiewe. Hulle betaal die heel grootste prys, en ons anders sit in die donker. Ek wil vir jou ander vraag vra, en weer op grond van die feit dat ek en jy en Jan Alleman wat ons ken en met wie ons bevriend is, ons kom so klein bietjie makkeliker deur hierdie ding, omdat ons plannetjies kan maak, en omdat daar surplus geld hier en daar beskikbaar is vir ons om het te kan doen. En ons kan vir mekaar sê, ons gaan het oorleef, ons gaan ander kan het uitkom. Maar rondom ons is daar een massa mense, wat het nie kan doen nie. En ek kan vir myself net indink dat elke stikkie beerdkracht, elke keer wanneer jy in strooise of een hut by een plakkerskamp moet sit, en jy het al klaar swaar omstandighede, het jy nou nie meer kracht nie. Negatieve gevolge en veral vir verhoudinge hou dit in? Ongelooflik baie, en ek dink die baie groot gevaar wat ons het, is maatskaplike onrus. As gevolg daarvan, jy bou een gemeenskapsfrustrasie op. En die gemeenskapsfrustrasie kan oorloop in onrus. So dit is ons politieke gevaar op hierdie stadium. En wat baie, baie fijn dopgehou moet word en baie fijn hanteer moet word. Wat mens moedeloos maak, is dat die regeringse ideologiese samenstelling maak het vir hulle bijna onmoontlik om uit die krisis uit te kom. So hulle gaan hierdie probleme sien en hierdie probleme kan oorspoel en kan ongelooflike onstabiliteit veroorsaak. Maar hulle het net nie die ideologiese vermoë om daar uit te kom nie. Omdat hulle ideologiese antwoord is staat, meer centralisme, en soos Wendy Matas eenvoudig geloof, die antwoord lê nog steeds in Eskom, mens moet maar net so bykie klein veranderingies bring by kragstasies, dan is alles weer reg. En want hy wil graag die beheer sentraal behou. So dit is die probleem, hulle het die ideologiese raamwerk, wat het byna vir hulle onmoontlik maak om oplossings te kry. Maar die werklikheid rondom dwing hulle om sekere ingrypende veranderings te maak. Hulle gaan nie een keuse hê nie, die werklikheid gaan hulle dwing. Die probleem is nou net die tyd wat het gaan neem om die werklikheid om hulle ideologie te troef. En dis waarna jy verwys, Isaac, ons sit nou in daardie tussentyd. Die tussentyd wat hulle ideologie getroef moet word. Want 18 maande gelede kon daar oplossings in plek gesit het wat nou alles opgelos het, as dit vir hulle ideologies moontlik was. Maar dit is nie. En nou druk die werklikheid en die werklikheid druk en die werklikheid druk. En dit gaan tot gevolg, hulle dit gaan breek. Hulle ideologische damwal moet breek en dan moet die alternatieve in plek kom. Maar die prys daarvan is verskriklik duur. Behalwe natuurlik hulle centralistische idee is het hulle rasideologie. Hulle rasideologie maak het vir hulle onmoontlik om afstand te doen, selfs van
regstellende aksie binne in Eskom. Onthou, ons het hierdie reuse fantastiese lys van vaardighede vir hulle gegee en letterlik was hulle die aksie die een persoon in Eskom wat verantwoordelik is vir menslike hulpbronne en gesê ja, maar sy wil nie terug gaan apartheid. Sy wil nie terug gaan apartheid nie, want ons bring nou van die ou apartheidsvaardighede terug. Ideologiese raamwerk wat het vir haar onmoontlik maak, sy kan nie daar oorkom nie. Swart bemagtiging, hulle kan nie die swart bemagtigingswetgewing laat vaar nie, as gevolg van hulle ideologiese raamwerk, en hulle kan nie die privaat sektor inlaat, as gevolg van hulle ideologiese raamwerk. So hulle ideologie proef op die oomblik die praktijk, maar die praktijk raak net so beroerd, dat praktijk op een stadium die ideologie gaan proef, ek weet het gaan gebeur. Maar die prijs is te duur. Dirk, is ons onstuitbaar aan stroom af na die rand van anargie toe, of gaan ons het kan omdraai? Ek dink daar is baie machtspunte in Suid-Afrika wat baie meer balans bring as bijvoorbeeld in bijvoorbeeld in Zimbabwe. Ek dink ons privaat sektor is ongelooflik sterk en veerkrachtig, en onthou anargie word gebalanceer deur privaat sektor. En ten spyte van die regeringsideologiese idees van centralisme het ons een baie, baie sterk privaat sektor in Suid-Afrika wat balans bring. Die tweede balanspunt vir, wat anargie teenwerk, is ons sterk en actieve burgerlike sektor wat ongelooflike druk plaas, wat op die oomblik ook een klomp balans bring. En dan is daar een ander interessante ding, wat anargie teenwerk, en dit klink nou vreemd, ek het nou verskeie kere na daar verwys, en dit is die technologische revolutie rondom ons, wat antwoorde bring vir probleme wat ons gedink het, daar nie antwoorde is nie. So daar kom antwoorde wat verrassend gaan wees buiten kan die staat. Onthou, die nuwe technologie erodeer eintlik die mag van die nasionale staat. Dit beteken dus dat gemeenskappe bring antwoorde wat voorheen deur die staat gegee moet word, en as jy 'n swak staat het, wat niks kon reg kry nie, en dan as gevolg van die totale, want kyk, het staat wat verval is een verskriklike pynlike ding, dit is een baie ontwrigtende ding, maar technologie begin het ondervang, en indien jy reg kan kry om antwoorde te bring, waar die staat eintlik moes bring, dan werk jy ook anargie teen. So daar die drie goed, ons veerkrachtige privaatsektor, nuwe technologie en 'n aktiewe burgerlike gemeenskap, is al drie faktore wat regtig help om anargie in Suid-Afrika te balanceer. Die eerste prys sal natuurlik wees indien mens hierdie regering eenvoudig kan verwyder en kan vervang met 'n geloofwaardige alternatief. Ek is bekommerd oor die geloofwaardige alternatief ook. Kom ons sluit af met daai planne wat julle het, hofsaake, ander aksies. Ja, ons strategie rondom Eskom is nogal omvattend. En ons het 'n klomp goeders in plek waaroor ons eintlik opgewonde is. Die eerste ding wat ons moet doen is, ons moet die bottelnekke uit die weg uitruim vir die privaat ondernemers. Privaat, die antwoord lê in privaat, meer en meer privaat, minder en minder staat. Ons begin nou, ons aansoek sal waarskynlik binne dae uitgereik word, waar ons eers begin met 'n openbaarmaking van inligting aansoek, om te bepaal waarom is daar bottelnekke by NERSA. NERSA, wat eintlik vir ons kragstabiliteit as reguleerder moet help verseker is op die oomblik die bottleneck, want hulle dink hulle moet die staatsmonopolie reguleer, hulle moet eintlik die staatsmonopolie breek deur meer mense in te bring, maar daar's iets fout. Die beleidsraamwerk is aangekondig, maar daar vloei niks aan die ander kant uit nie, ergens by NERSA is 'n probleem, so ons begin met 'n aksie daar. Die rede hoekom ons daar die bottlenekke wil oopmaak is, want ons wil die privaat sektor in staat stel om op 'n groter skaal betrokke te raak, en ons gaan bijvoorbeeld saam met vennote soos Krag doen wonderlike werk, waar hulle eintlik 'n groot expo het van alternatiewe kragopwekkers. Op 'n stadium was hulle alternatiewe expo, deesdae is hulle hoofstroom expo. Ons is besig om regtig met 'n klomp interessante inligting, diensverskaffers, wil ons mense in staat stel om soveel as moontlik van die netwerk af te kom. Ons kyk ook na finansieringsmodelle om mense te help om van die netwerk af te kom. Die grootste daad van protes wat ons kan lewer teen hierdie Eskom toestand is om af te klim. Ons moet af. En ons wil dit doen, so ons gaan groot gaan daarmee. Die volgende aansoek wat ons gaan bring
is een aanzoek om dat Eskom vrijgesteld wordt van zwart bemachtiging. Ons het ekonome wat op die oomblik een ongelooflijke studie voor ons doen. Hulle is bijna klaar daarmee. Om te bepalen wat die werkelijke kosten is van zwart bemachtiging op Eskom. En dit gaan dan deel wees ook van een rechtsaanzoek. So ons focus is baie sterk daarop om die zwart bemachtigingselement weg te brengen, maar vooral ook om die private sector in te brengen. En dan weet ik, en daar is heel wat partijen wat daarop werk. Ons moet die, in die municipaliteiten moet ons zeker maken dat ons daar terugvoertarieven in plek krijgen voor mensen wat privaat op werk. En daar is heel wat mensen wat op die oomblik daarop werk en eintlik wonderlijke werk doen. As ek kan opsom, is ons is een benarde toestand. Eskom lyk sleg, die volgende 6 maanden gaat het regtig, ons moet maar als van harde bene kou. Maar daar is soveel activiteit op die oomblik en die waardering wat ek het is soveel mensen wat plannen maak en ons met die bottlenekke oop kry en ons gaan verras nog wees oor wat se antwoorde daar gaan kom vir antwoorde vir probleme wat ons nou dink daar nie antwoorde is nie. Dirk Herman, baie baie dankie, solidariteit, dankie vir jou tyd, lekker gewees om met jou te praat en dankie vir 'n lekker nugter stukkie perspektief. Baie dankie. Groetnis. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot.